Liewe vriende, die tema oop pad na die hemel. Genesis 28 vers 12. Hy het gedroom, 'n leer staan op die aarde en die punt van die leer raak aan die hemel. En engele van God klim op en af teen die leer. Jakob is op 'n slegte plek in sy lewe. Hy is besig om te vlug en is in groot gevaar. Hy sy broer bedrieg, sy pa mislei en is deur sy ma op 'n verkeerde pad gehelp. Hy is alleen, onseker, ver van die huis af. Hy besef hy is skuldig en weet sy verlede het hom ingehaal. Jakob moet soos jy die harde werklikheid in die oë kyk. Die Here gee aan Jakob 'n droom van 'n leer wat van die aarde tot in die hemel strek. Dit is God se inisiatief. Hy reik uit na Jakob vanaf die hemel. Jakob dink hy is ver van God af, maar die droom wys dat die Here nader aan hom is as sy eie hartklop. Die engele wat op en af beweeg, wys God is aktief betrokke in die lewe van sy kinders. Daar is 'n lewende verbinding tussen hemel en aarde. In die droom praat God met Jakob en herhaal sy genadeverbond. Ek is met jou. Ek sal jou beskerm. Ek sal jou terugbring. Ek sal jou nie verlaat nie. Jakob het niks gedoen om dit te verdien nie. Dit is sleg God se genade. God sê nie, word eers reg, dan sal ek by jou wees nie. Hy sê, ek is by jou, selfs in jou grootste krisis. Die gewone plek op Bethel word heilig. In die Nuwe Testamentiese tyd wys Jesus, hy is die leer, die verbinding tussen God en die mens. Hy bring hemel en aarde bymekaar. Die Here ontmoet jou vandag. Hy sien jou onsekerheid, verwyt, skuld, sondeskuld en eensaamheid. Onthou, jy's nie afgesny van God nie. Selfs al voel jy so, God is ver. In jou krisis is hy naby jou. God kan jou huis, jou werksplek, jou siekbed, jou moeilike tyd verander in 'n plek van ontmoeting met hom. Hy klim met die leer uit die hemel na jou toe, waar jy vandag is. Jakob gaan slaap onseker en onrustig, maar hy word wakker met 'n goddelike openbaring. Hy het gedink hy voel alleen, maar hy was omring deur die hemel en deur engele. God in Christus het self die brug gebou na jou hart. Waar is jy vandag? Op vlug? Moeg, moedeloos, onseker. Sien die leer raak. Die hemel is nie gesluit nie. Jesus het dit ook vir jou oopgemaak. Bedaar. Wees kalm. Die hemel is oop. Jesus is die sleuteldraer. Amen. Laat ons saam bid. Wonderlike Here, U ken ons. U ken ons lewensstorie. U weet wat in ons gedagtes omgegaan het terwyl ons na hierdie boodskap geluister het. Dankie dat U ons wil seën. U reik na ons uit. U reik uit die hemel na ons uit, want U soek ons hart, U soek ons lewe. Dankie dat U nooit ophou om na ons en ons kinders en ons dierbares uit te reik nie. Ons vertrou U, want daar's 'n glimlag op ons gesig, want die hemel is ook vir ons oop. Amen. Die Here seën jou op 'n wonderlike manier vandag. Amen.